Goeiedag medegelowige, mede nie-gelowige, mede vriend, mede kennis. Ek groet u in die lieflike naam van Jesus. Weet jy, 2 Korintiërs hoofstuk 6 vers 2 sê: Nou is die tyd. Nou het die tyd van die verlossing. Dit is nou daai tyd. Want jy weet, ons lewe in die dispensasie van genade. En God se genade is so groot dat die tyd vir u ryp geword het om net Jesus Christus as u verlosser en die saligmaker aan te neem. En dat die grootheid van God en Christus Jesus en die Heilige Gees soos 'n vuur in u sal brand. Dat u sal wees vurig van gees om uit te gaan die nasies in en disippels te maak van alle nasies. Om mense te vertel van die liefde van Christus Jesus vir elkeen. Ek sê weer, die tyd volgens daai gedeelte 2 Korintiërs hoofstuk 6 vers 2. Die tyd is nou reg. As hierdie boodskap vanoggend met u praat, moenie kyk na die sonde nie. Moenie kyk na die duisternis in die sonde nie. Want weet jy, duisternis kan nie verduidelik word nie. Maar die lig kan nie deur die duisternis oorheers word nie, maar duisternis word deur lig oorheers. En Jesus kom en hy sê tereg in 1 Johannes 1 vers 5 tot 7, ek is die lig. Laat hierdie lig in jou brand. Ek ken nie die omstandighede van jou lewe vanoggend nie. Ek weet nie hoeveel duister en hoeveel sonde is daar dalk in jou nie. Ons almal het sonde. Niemand is sonder sonde nie. Die mate verskil dalk, die hoeveelheid verskil dalk, die grootte verskil dalk. Maar sonde bly sonde. En as u vanoggend voel dat hierdie woorde wat die Heilige Gees op my tong lê vanoggend in my gedagtes plaas, as dit u is, wil ek u vra om net u oë te sluit, stil te raak en net hierdie gebed agter my aan te sê. Onse Hemelse Vader, ek kom vandag en ek getuig en ek bely my sondes voor U aangesig, Here. Here, ek kom en ek vra dat U die Here in my kom woon. Dat die Gees van God sy regmatigte plek binne in die tempel sal opneem. Here, dat ek die duisternis deur die lig sal oorheers, die lig van Jesus Christus. Ek vra vergewe my vermeervuldige sondes, Here. Maar kom in en kom maak my nuut. Was my met U bloed, Here, sodat ek 'n kragtige priester, getuie van U die Here kan wees. Here, ek is so dankbaar dat ek hierdie geleentheid het vanoggend. Vul my met U woord en lei my op die pad van geregtigheid. Ek bid dit in Jesus lieflike naam. Amen.